Goeiedag, my naam is Laurens Du Plessis, 'n sekuriteitsdeskundige en 'n opleidingsinstrukteur. Welkom by Boer Media. Ek gaan hier op sosiale media met jou gesels gedurende die volgende paar opnames oor plaas- en stedelike beveiliging, asook algemene opleiding. Soos ons weet, is alles heeltemal buite beheer met die kriminele en hulle aktiwiteite. Ons almal moet meer weerbaar, paraat, oplettend en voorbereid wees. Ek gaan 'n ligting met jou deel oor hoe om jou veiligheid op te skerp, te sorg dat elke lid van jou gesin presies weet wat is hul doel, taak en funksie aangaande veiligheid, as ook algemene opleiding om tegnieke op te skerp of te verbeter en dus ook meer geestelik, fisies en psigologies voorbereid te wees om jouself te kan verdedig. Kom stap 'n opwindende pad saam met ons hier by Boer Media om jou veiligheid en opleiding te bevorder. Kom boervolk, van klein tyd af loop jou bloed oor die grond. Dit is ons erfverbond. Boere groete.